Ek en Shorty het met ons beggars, ons bedelaars plakate rondgeloop. No food, no money, etc., etc. Polisie het naderhand gekom, kwaad vir ons en gesê julle ontstel die publiek, julle moet weggaan hier, wat ons nie gedoen het nie. En daar was een ou wat hier uit die kantsakkie van sy kar het hy 'n geweer, 'n pistool uitgehaal en hom reg teen my kop gedruk en gesê F off or I'll kill you, you MF'er, jy weet wat ek daarmee bedoel. Toe skrik ek. Shorty het so geskrik, hy het gehardloop. Ek moes hom deur by die kuitervan gaan kry. Sê ek, Shorty, ons is nog nie klaar. No, I'm not going to do this anymore. We will get killed. Chucks, don't do this. You're going to get killed today. Ek sê, man, they won't just shoot. It's good for the movie when we've got these dicey moments. Dis goed vir die movie. I don't like doing this. Shucks, you're going to get hurt. Hy het altyd my so jammer gekry. Shame, dan kom hy my so vas. Don't do this, please. Tot ons by die volgende, dis weer die progressie van die gag kom. Toe gaan ons na 'n vulstasie toe en daar is ons soos, nou is ons nog steeds soos boemelaars aangetrek, maar ons het ons jasse aan en ons het emmers met vuil modder water in. En dan sê hy, sir, can I please clean your windscreen? Clean the f***ing windscreen. No, but I can't understand why. F you. I can't understand why you are close. Clean the what? But I'm trying. What do you want? He's going to watch that side. You touch that side, I'll kick you in your f***ing teeth. Dit sal my so laat uitfreak. Ek sal ook 'n ou wil bliksem. Ons het 'n paar goeies gekry en toe kom maar 'n ou met 'n 4x4 aan. En hy sê ja, en ek weet nie hoe ek met hom moeilikheid gesoek het nie, maar hy het my 'n klap gegee. Toe sien 'n ouetjie wat deur staan wat ek nie eens gesien het nie. En ek het hom nie eers getreiter nie. Cleaning your car, sir. Yeah, I'll wait for you. Hey, wat maak jy? No, I just please. Sê jou bliksem. Wat 'n kak is dit nou jou? No. Ek Leon Schuster. Leon Schuster. I know. Hoorie, daai ou het my kakebeen amper afgeslaan en ongelukkig wat hulle nie afgeneem het nie. Jy sal sien hy slaan my en dan struikel ek rond, maar ek het geval. Want ek het wakker geword met my kop hier teen die wiel van die Jeep. Sorry man, wie hard het jy my gemaak, China? Yes, jy slaat dan met 'n vuis. Gewoonlik is dit met 'n plat hand. Jy slaan met 'n plat hand. Sorry. Maar daar is die kamera man. Hy's 'n oud bokser. Hy het vir my vertel hy was 'n middelgewig bokskampioen gewees. Sy oom Leon, ek is verskriklik jammer. Toe hol hy in by die kafeetjie, bring vir my 'n pakkie Camel. Hol hy weer in, bring vir my 'n Coke en 'n Aero. Hy sê, oom Leon, hierso vir jou. Ek sê, nee man. En hierdie was ook een van my gags wat uitgestaan het. Want ek wou eendag so gebliksem word dat ek nie op my voete kan staan nie. Want dit sou die mense oortuig, hierdie goed is nie gekroek nie, dis waar.